Goeiemôre. Baie welkom by die Mosaïek Oordenkings vanaf die Origins Retreat gronde. Daar was eendag hierdie Griekse filosoof wat in een restaurant gesit het. En hy vra vir die kelner, bring vir my die beste dis in die restaurant. Die kelner so rukkie weg en hy bring vir hom tongvleis. Hy sê vir hom, hier is die beste dis in die restaurant. En die filosoof sê vir hom, hoe so? En hy sê, want met die tong doen ons wonderlike goed. Ons sê vir mense die mooiste goed. Ons bemoedig hulle, ons seën hulle, ons inspireer mense. En die Griekse filosoof dink, wauw, ja, dit is goed. Later vra hy vir die kelner, bring vir my die slegste dis in die restaurant. Die kelner is so rukkie weg en hy kom daaraan met precies dieselfde dis. En die filosoof sê vir hom, en nou, hoekom bring jy vir my dieselfde vleis? En hy sê, want die tongvleis is die slegste dis in die restaurant. Met die tong breek ons harte. Met die tong vervloek ons mense. Met die tong bring ons risies tussen nasies en families en vriende. Met die tong stook ons kwaadpraatjies aan. Dit was 'n wyse man gewees. Die tong is so 'n klein deel van ons liggaam, maar dit kan so 'n groot effek hê. Dit kan iets goed doen, maar dit kan ook soveel skade verrig. Ons lees in Jakobus 3 vanaf vers 2 tot 8. Dit sê, ons maak allemaal baie foute, maar een mens wat sy tong in toom kan hou, kan dit ook met sy hele lichaam recht kry. Net met een stang in sy bek kan ons die hele perd draai en laat koers kry waarin ons wil. En een klein roerkie maak dat een groot skip draai net waarin die stuurman wil, selfs wanneer sterk winde waai. So is die tong ook iets kleins, en toch kry dit groot dinge reg. Een klein vuurtjie kan een groot bos aan die brand steek. Later sê dit, die mens kan elke soort dier, voël, reptiel en seedier mak maak, maar geen mens kan die tong tem nie. Dit is 'n onbeheerbare kwaad, vol dodelike gif. Dit is so waar wat Jakobus sê, as hy sê, dit is 'n onbeheerbare kwaad, vol dodelike gif. Met woorde kan ons mense verwond, ons kan mense se harte stikkend maak. Met woorde kan ons lewens vernietig. Iemand kan vir jou een ding sê van wie jy is of hoe jy is, en het kan die rest van jou lewe verander. Dit kan die manier verander hoe jy na jouself kyk, hoe jy oor jouself voel. Dit kan die manier verander hoe jy die wêreld sien, hoe jy mense daar buite sien. Dit kan die manier verander hoe jy God sien wat jou gemaak het. Joel Osteen sê, it takes 10 seconds to say something hurtful, but 10 years later, you can still see the wound. Wanneer ons lelike goed vir mense sê, wanneer mense lelike goed vir ons sê, dan vervloek hulle ons. Dan vervloek ons mense. Die woordeboek sê, 'n vloek is om aanstootlike woorde uit te druk vanuit 'n plek van irritasie en woede. Hoeveel keer het jy nie al vanuit woede en irritasie iets lelik vir iemand gesê nie? Ek dink byvoorbeeld aan 'n kind wat op skool is, wie se ouers wil hê hulle moet presteer. En hy kind sukkel en hy of sy kry dit net nie reg nie. En haar ouers sê vir haar kind, jy is nie goed genoeg nie, jy is simpel, jy is lui, jy werk nie hard genoeg nie. Hulle vervloek hulle kind. Ek dink aan 'n man wat nie tevrede is met sy vrou nie, wat allerhande lelike goed vir haar sê, wat haar selfbeeld afkraak. Hy vervloek sy vrou. Ek dink aan 'n werkgewer wat telke male met sy werknemers beklei en vir hulle sê, hulle is nie goed genoeg nie, hulle werk nie hard genoeg, hulle maak nie gou genoeg klaar nie. Vervloek sy werknemers. En dan dink ek aan my eie lewe.
Toe ek jonger was, ek altyd die verantwoordelike vriendin gewees. Ek was altyd die een wat versigtig was en ek wil nie in die moeilikheid kom nie. Ek wil nie sommer roekelose goed doen nie. En dit het veroorsaak dat ek nie aan baie prettige goed deelgeneem het nie. My vriendin het eendag vir my gesê, jy's 'n vansakker. Jy suig die van uit al ons uit alles uit. Daai woorde het my so seer gemaak en ek was 'n klein dogtertjie en hulle het teen een neers bedoel nie. Maar het my so seer gemaak. En dit verander hoe ek na myself kyk en ek het gedink wat dink mense van my? En dan doen ek dieselfde. As ek en my man dalk vas sit of beklei, dan sê ek lelike goed wat ek nie noodwendig eers bedoel nie. Maar dit het sy hart gebreek. Die woorde wat ons sê, het soveel krag. Dit kan mense se lewens vernietig. So, hoe praat jy met die mense in jou lewe wanneer jy dalk op 'n plek is waar jy kwaad is of geïrriteerd is of oor-emosioneel is? God nooi ons om met wysheid met mense om te gaan. Om ons emosies eenkant te sit. Om ons woede eenkant te sit sodat ons die persoon meer kan ag as wat ons voel. So, ek wil jou los met hierdie gedagte. Wisdom is to know when to speak your mind, but also when to mind your speech. So vandag wil ek jou uitnooi om dalk aan iemand te dink wie jou woorde regtig skade aangedoen het. En om miskien braaf te wees en na daardie persoon toe te gaan en vir hulle te sê, jy's jammer. Ek wil jou nooi om vir God te vra om vir jou wysheid te gee, sodat jy sal kan onderskei wanneer jy met mense praat, sodat jy jou woorde noukeurig sal kies, sodat dit nie seer maak nie. Kom ons bid saam. Here, U sê, die tong is 'n klein ding, maar hy het soveel krag. Here, help ons om wys met ons woorde om te gaan, sodat ons nie mense se harte breek en soveel skade aan lewens doen met dit wat ons sê nie. Here, help ons om slim te wees met die woorde wat ons gebruik, Here, sodat ons mense kan eer, Here, en hulle kan respekteer vir wie U hulle gemaak het om te wees. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. U liefde vir ons, liefde tot die einde toe, soos U wil ons gee. Liefde tot die einde toe, U liefde vir ons. Liefde tot die einde toe, soos U wil.